song. Genadige God, Hemelse Vader, U is die goeie Vader wat vir U kinders net die beste wil beskik. En alles wat U vir ons beskik is vir ons ten goede. Ook wanneer ons saam met die skepping daar buite in die gemeenskap hier U hitte ervaar wat van U afkom, dan is dit vir ons ten goede. Dit is vir ons ten goede, Hemelse Vader, om ons weet dat U vir hierdie wêreld sê dat U geduld nie onbeperk is. Dat U vir hierdie wêreld sê dat daar 'n eeuwigdurende hitte op diegene wag wat aanhou om U woord te verstaan. Ons dank U dat ons vanaand weer die Gees hier by mekaar geroep is om die woord te hoor. Ons dank U vir die besonderse genade wat daarop opgesluit is, want daar is geen ander woord om dit te beskryf nie as genade. Genade ook dat ons U wet kon hoor en daar het ons Vader as die Gees tot ons spreek, soos ons bid dat hy sal spreek, dan sny die woorde van die wet tot binne gees en murg, tot daar waar gebrugde been by mekaar kom, tot in ons diepste wese en ontbloot ons vir wat ons is sondaar mense, en dan dank ons U ook daarvoor. Ons dank U vir die genade wat ons het in die Here Jesus Christus, en mag daar die genade ook weer vanavond vir ons stoel. Mag daar die genade ook ons weer optrek om 'n dankbaarheidslewe te lei, sodat ander mense kan sien daar is 'n verskil in ons lewens, dat ons 'n lewende God dien, dat ons 'n God dien wat ons opwek tot dankbaarheid en vreugde en blydskap. Bid dat hierdie woord nou sal deurgaan wat ons nou lees, en dat ons aandagtig daarna sal luister, dat U die lippe van die knegt sal seën, want U is tot hierdie dinge bekwaam. Vra dat in die naam van ons Here Jesus Christus, wat aan U regterhand sit in sy heerlikheid, wat vir ons ook intree in swakheid. Amen. Ons skriflesing kom uit die Ou Testament, uit die boek Genesis, en ons lees die vierde hoofstuk vanaf die eerste vers. Genesis 4, dis die bekende geskiedenis van Kain en Abel. Die afstammelinge van Kain word verder genoem, en dan aan die einde van die gedeelte lees ons van die geboorte van Seth. Maar eers vir ons aandag vanaand die eerste gedeelte, die geskiedenis van Kain en Abel. En die mens het sy vrou Eva beken en sy het swanger geword, en Kain gebaar en gesê, ek het 'n man verkry met die hulp van die Here. Daarna het sy ook sy broer Abel gebaar, en Abel was 'n skaapherder, het 'n skaapherder geword, en Kain 'n landbouer. En na verloop van tyd het Kain van die vrugte van die land aan die Here 'n offer gebring, en Abel het ook van die eerstgeborenes van sy kleinvee gebring, naamlik van hulle vet, en die Here het Abel en sy offer genadig aangesien, maar Kain en sy offer nie aangesien. Toe word Kain baie kwaad, en hy het sy hoof laat hang. En die Here sê vir Kain, waarom is jy kwaad en waarom laat jy jou hoof hang? Is daar nie verheffing as jy goed doen? En as jy nie goed doen nie, die sonde lê loer voor die deur, sy begeerte is na jou, maar jy moet daar kom wees. En Kain het met sy broer Abel gepraat, en toe hulle in die veld was, het Kain met sy broer Abel opgestaan en hom doodgeslaan. Toe sê die Here vir Kain, waar is jou broer Abel? En hy antwoord, ek weet nie, is ek my broer se wagter? En hy sê, wat het jy gedoen? Die stem van die bloed van jou broer roep na my van die aarde af. Dit is die woord van die Here, en ons lees tot so ver daar.
op die Heidelbergse Katekismus die 40ste Sondag afdeling. Die 40ste Sondag afdeling van die Heidelbergse Katekismus en ons kyk na die 6ste gebod vanaand, en mag nie doodslaan. Vraag 105, wat eis God in die 6ste gebod? Ek mag nie self en ook nie deur iemand anders my naaste onteer, haat, beledig of doodmaak. Ek mag dit nie met my gedagtes, met my woorde of gebare doen, nie nog minder met die daad. Ek moet alle wraaksug aanvaar. Ek mag ook myself nie kwaad aandoen of moeswillig in gevaar begee. Daarom dra die owerheid die swaar om doodslag te weet. Praat hierdie gebod nie van doodmaak? Deur doodmaak te verbied, leer God ons dat hy die wortel daarvan, soos afguns, haat, woede en wraakloos verafskiet. Dit alles is vir hom heilig gehoord. Het ons die gebod gehoorsaam as ons maar net nie ons naaste doodmaak soos hier bo gesê is nie? Nee, terwyl God afguns, haat en woede verbied, gebied hy dat ons naaste moet lief hê soos onsself. Ons moet teenoor hom geduldig, vredelievend, sagmoedig, barmhartig en vriendelik wees. Alles wat ons kan benadeel so ver moontlik voorkom en selfs aan ons vyande goed. Dis en sisters, ja, ek lees die koerant en ek kyk vir die dit bestaan toch net uit woord en doodslag. Weet al mense so oor praat. Miskien is die een van hulle. Miskien is die een van die wat net ooit genoeg gehad het van die oneindige stroom bloed wat uit die nuusmedia en televisie skerms in ons sitkamers inloop. Dis dan ook geen wonder dat baie voel dat hulle besig is om daarin te verstik. En so wil dit ook lyk asof die 6ste gebod self deur hierdie stroom bloed verstik word. En die stemme van bloed wat van die aarde afroep, het nou al 'n oorverdoemde geskreeu gebod. Daar is onwettige woorde en daar is gewettige woorde. Onwettige woorde verwyk as elke moontlike motief. Geldsug, dwels. Daar is wettige woorde op ongebore babas in die afgelope 4 jaar weer so 150.000 in hierdie land. In wêreldwyd neem gewettigde woord toe. Gewettigde woord op diegene wat reken dat hulle veel ly, dat die lewe nie meer die moeite werd is nie. Dit is die ene Nederland, die eerste land in die wêreld geword wat die sogenaamde genade moet gewettig het. Wettige woord 17 in die een westerse land na die ander gevolg. Onwettige en wettige duiwelsheid. Maar die duiwel was immers die mense woorde daar van die begin af. Ons lees dit in Johannes 8. Deur sy leuns bring hy dood oor die eerste mens. Deur sy invloed word moord op die eerste sonde van Adam en Eva se kinders. Dit het ons so pas gelees. Daarom is hierdie gebod eerste in die ry wanneer dit kom by die gebooie wat sê jy mag. Want teenoor die gees van die tyd waarin ons leef, handhaaf die skrif die waarde van die menslike lewe. En teenoor die woordgees van vandag het die skrif 'n stempel vir die beskerming van menslike lewe, anders se lewe. Wat ook my eie lewe. Die belydenis behandel hierdie gebod op die doodslag op 3 maniere. Daar word eerstens aandag gegee aan die verskillende vorme van doodmaak. En dan sien ons dat ons eie hande vol bloed is. Daar word tweedens aandag gegee aan die menslike ingesteldheid wat tot moord lei.
En so doen ons sien ons dat ons eie harte swak is van woordloos. En laastens kom die belydenis en die opdrag om ons naaste lief te hê en daarmee word Christus se liefde vir ons weerspieël. Wat het jy gedoen? Die bloed van jou broer roep van die aarde af na my. So kom die Here se stem na my toe. Wanneer die mens om doelbewus vergryp aan die lewe van ander mense op sy eie lewe, dan vergryp dit hom na dit wat na die beeld van God geskaap is. Dan tas hy God self aan. Dit is 'n aanrander van die Skepper self. Jy daarom gaan daar 'n stem van die bloed uit. 'n Stem wat na die hemel roep. Nou kan ek sê, dank Vader, want U het geen mense bloed in my hande. Ek het geen moord op my kerfstok. Nou ander mag miskien 'n wapen rig op die sneller trek, maar nie ek nie. Ek het ook geen bevel daarvoor gegee nie. Ek het ook geen baba in my baarmoeder laat sterf nie, nie ek. Maar so maklik dat die belydenis ons nie los. Nee, elkeen van ons word in die beskuldigde bank geplaas en die aanklag is nie spoedoortreding nie. Dis woord. Daar word immer ook van gedagtes, woorde en gebare gesê. Dis nie net ons moorddade wat hier genoem word nie. Hier word ook moordgedagtes gemeld, moordwoorde, moordgebare. En op God se weegskaal weeg hulle net so swaar soos die bloeiende wonde. Die swaard wat gereed is om dood te maak, hy is nie altyd in ons hand nie, hy kan ook in ons mond klein skerp, gereed om te verwens, gereed om te beskimp, gereed om te belaster, gereed om te beledig, gereed om te beskinder. Die brief van Jakobus word die tong as 'n vernietigende vuur beskryf, 'n vuur wat in die hel aangesteek is. Ons het gelees, toe word Kain baie kwaad, en hy het sy hoof laat hang. En Kain het met sy broer gepraat, en Kain het teen Abel opgestaan, en Kain het sy broer doodgeslaan. Kain het gepraat, het opgestaan, en het doodgeslaan. Wat met die moord daad geëindig het, het met die moord woord begin. Die moord woord op sy been, het weer met die woord gedagte begin. Dis die wortel van doodmaak, haat, guns, woede, afguns, haat en woede. Hiervan sê die apostel Johannes, elkeen wat sy broer haat, is 'n moordenaar. Teen Johannes 3. In die boek Spreuke word ons weer gewaarsku, iemand wat kwaad is, ontsien niks, en sy woede is 'n onkeerbare vloed. Teen jaloesie is niemand opgewas nie. Nou sien ek in my eie hart die gesindheid van 'n moordenaar. Die gesindheid, op daardie gesindheid nou uitloop op 'n wit warm argument, op daardie gesindheid soos 'n koue blok ys in my hart, daar lê, hoe ek ook daarna kyk, ek, het bloed op my hart. So moordgedagte kan ook 'n selfmoordgedagte wees. Of selfdood, dis die fatsoenlike woord wat die media deesdae verkies. Maar ook dit laat die skrif nie toe. Net soos ek my naaste moet lief hê soos myself, net soos ek my naaste se lewe moet eerbiedig en beskerm, so moet ek ook my eie lewe eerbiedig en beskerm. Ook ek is na die beeld van God geskape en ook my liggaam is die tempel van God. So min as wat ek die ongebore kind in my liggaam mag vermoor, net so min mag ek my eie liggaam deur nikotienverslawing vernietig of deur roekelose bestuur in gevaar stel.
want God is die lewe heilig. Sy beeld sal nie ongestraf beskadig word. En daarom is die eerste opdrag aan Noag na die sonvloed, hy wat die bloed van 'n mens vergiet, sy bloed sal deur die mens vergiet word. Daarom ook, en dit het ons verlede week gelees, skryf die apostel Paulus aan die Romeine, daarom dra die owerheid die swaard. Die swaard wat God hulle gegee het om moord te straf. Dit is opmerklik, geliefdes, dat dit 'n swaard is wat die owerheid dra, 'n swaard wat nie 'n stel boeien. Op dusver is dit duidelik dat die omvang van die sesde gebod wyd is. Nogtans wil die belydenis aan die hand van die skrif nog dieper op hierdie saak ingaan. Ons moet ook die wortel van die doodsaak openbloot voor ons sien lê. In die eerste vraag en antwoord van Sondag 40 te dring deur tot die gedagtes van waarmee ons doodslaan, maar die tweede vraag, dit dring nog dieper in. Dit dring in tot hier in die hart. Hier waar die gedagtes en dade tot hulle oorsprong. En daarom, waarskei die Spreuke digter ook, bewaak jou hart, meer as enige iets anders, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Laat geen wortel van bitterheid opskiet, so staan dit in die Hebreërsbrief. Die teksgedeelte wat ons gelees het, is duidelik ook baie mooi aan. Kain het baie kwaad geword, en hy was bedruk. Toe sê die Here vir Kain, waarom is jy kwaad? Waarom laat jy jou hoof hang? Wag daar nie vir jou blydskap as jy goed doen nie, en as jy nie goed doen nie, die sonde wag vir jou daar buite, en hy wil jou in sy mag kry, maar jy moet oor hom heers. Sien, Kain het eers 'n bepaalde gemoedstoestand vertroetel. Hy het eers daardie gemoedstoestand vertroetel, voordat hy tot die doodslag oorgegaan. Kain het sy hoofdlaat hang, en plat Afrikaans sal ons sê dat Kain het met die dikperk rondgeloop. God verbied ook die emosies wat die doodslag vooraf gaan, so asof ons daardeur al reeds doodgeslaan het. Abel het nog geleef, toe was Kain reeds moordenaar. Deur homself aan sy emosies oor te gee, het iemand anders oor Kain die heer geneem. Dis ons hoe ons mense praat, en weet nie wat op my gevaar het nie. Maar voor ek my kon kry, het dit gesê om dit te doen. Maar eintlik weet ons, of weet ons, wat of liewer wie in ons gevaar het. Dis hy wat ons, deur ons emosies, in sy mag wil kry, en daarom moet ons, oor ons emosies heers. Afguns, haat, woede en wraak is. So duidelik word dit gestel in die woorde van die bergpredikasie, dat elkeen wat vir sy broer kwaad is, is strafbaar voor die regbank. Elkeen wat vir sy broer sê raaka, is strafbaar voor die groot raad. En wie hom uitskel vir hy nie die woord, is strafbaar in die helse vuur. God haat. God eis dat ons ook die haat sal haat, net soos dit ons plig is om die liefde lief te hê. Hoekom moet ons ons naaste lief hê? Vir geen ander rede as dat God om 'n staanplek langs ons gegee het. God bring hom oor my pad en maak hom tot my naaste. Daarom moet ek bid dat die vrug van die Heilige Gees alweer sigbaar sal word in my lewe. Soos Paulus in Galasiërs skryf, wandel deur die Gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Want die vlees begeer teen die Gees, en die Gees teen die Gees, en hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil. As ek my broer se wagter, wat Kain by die Here weet, uit die belydenis kom dit duidelik die antwoord. Ons is meer as ons broer se wagter.
Ons word ook opgeroep om hulle lief te hê. Dit is nie genoeg dat ons ons sal weerhou daarvan om ons naaste dood te maak. Sondag 33 het ons reeds ten opsigte van die opstanding van die nuwe mense het ons die volgende bely dat dit 'n hartlike vreugde in God is deur Christus. En 'n lus en 'n liefde om na die wil van God en in alle goeie werke te wandel. Aan die begin van die 10 gebooie lees ons: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Omdat die Here die volk van slawe diens verlos het, moet hulle opgehoor. Omdat ons deur Christus van die sonde verslawing verlos is, luister ons na hom uit dankbaarheid. Omdat Christus ons uit die dood na die lewe gerig het, moet ons die lewe self kosbaar maak. Hoe vra hy mooi in 'n ry staan daar? Die antwoord op vraag 107 in die katekismes. Geduld, vrede, sagmoedigheid, barmhartigheid, vriendelikheid. En dit nie net teenoor jou vrou en jou kinders, jou broer en jou suster, ook teenoor jou naaste, ook teenoor die ook teenoor daai vervelige vent by die werk. Ook daar een met jou doelbewus ondergrawe. Ook daar die pad van, wat oor jou pad kom. Ja, ek is so doelse man. Teenoor haar gebraak, hoort en dood, stel die belydenis, geduld, vrede, sagmoedigheid, barmhartigheid, vriendelikheid. Om geduldig te wees, om langmoedig te wees, soveel te bedenk, soveel te verdra. Om vrede te hê, nie die vrede van 'n lafaard, maar die vrede wat alle verstand te bowe gaan, wat ook van buite af aangevoer word. Sagmoedigheid, want so was die lam wat na die slagplek gelei is, soos 'n skaap wat stom was oor sy skeerders, ja, hy het sy mond nie oopgemaak. Barmhartigheid. Barmhartigheid is net moontlik om barmhartigheid aan te voel as jy weet dat Christus uit al sy heerlikheid neergedaal het en diep in ons ellende ingedaal het om ons daar te ontmoet. En vriendelikheid wat die koudste dag opwarm, wat die donkerte ophelder, eenvoudige vriendelikheid wat hart te doen. So ken ons God die Vader, is al sy eigenskappe. Dit kan opgesom word deur 'n woord wat in ons vertaling gebruik word, goedertierenheid. Goedertierenheid is nie maar 'n tydelike opwelling van goedheid. Goedertierenheid is 'n uitstraling van die natuur, van die wese van God, dat ons ook goedertierenheid uitstraal teenoor mekaar, teenoor ons naaste, teenoor ons vyande. Miskien is dit te veel gevra. Miskien is dit nie vir ons moontlik. Mense gesproke is dit te veel gevra. Maar uit ons sondige natuur met al sy doodgedagtes kan ons nie weer lewe. Daarom moet ons deur die Gees van God laat lei. Nou so dit doen, dan kruisig ons die sondige natuur met al sy hoordmaatsom. Dan kan ons saam met die apostel sê, ek is tot alles in staat, deur Christus op my krag. Amen. Kom met ons bid. Genade van God en Hemelse Vader, weereens moet ons bely dat U alles weet wat ons lewens aangaan. En U weet van elkeen se wortel van bitterheid wat hy gevoel. U weet van die fetus wat
wat vertroetel word. Jy weet van die stilstuipe wat in huise heers, jy weet van die doodgedagtes. En dit wat ons in ons samelewing sien, is maar net die getuienis van 'n mensdom wat geen respek vir die wet het. Ons bid vir ons Vader dat U ons sal lei deur U wonderlike genade dat ons soos ligte sal skyn onder hierdie krom en verdraaide geslag, dat ons inderdaad helende sout sal wees en dat U Heilige Vader naam daarmee verheer sal word. Ons die voetstappe van ons Here Jesus Christus sal volg in alles wat ons doen. Mag sy naam verheerlik word. En mag die Gees by elkeen van die kinders wees en mag ons bewaar word van hierdie verskriklike oortreding. Dit wat ons openlik doen, dit wat ons openlik sê, maar ook dit wat in ons harte aangaan. Ons vra dit in die heilige naam van ons Here Jesus Christus, ons volmaakte voorbeeld. Amen.